Het jy geweet, meer as 13.000 gevangenes is geregistreer om in tronke reg oor die land te stem. Skakel in vir Nuusdag om 8, want Eugenie Gregan berig hieroor. Roslyn Klaasen vind uit of politici se beloftes in die baai nagekom word. En ons herinner jou ook dat Nuusdag vanaf die 20ste Mei om 6:30 saans uitgesaai sal word.